Wat 'n voorreg om vanmôre weer saam met jou te kuier veilig terug uit ons Noord-Kaap reis, terug in Parys. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. En vanmôre is die beurt van Psalm 130. En hierdie Psalm sê, ek wag op die Here. Ek lees vir jou vanmôre Psalm 130 vers 5 en 6. Ek wag op die Here. Ek wag. Ek hoop op sy woord. Ek wag op die Here, meer as wag te wag op die môre, wag op die môre. Psalm 130 is so mooi en so kragtig, so emosioneel. Ek bedoel, jy hoor net die herhaling oor en oor. Ek wag op die Here. My siel wag. My siel wag op die Here. Twee verse herhaal dit 3 keer en sluit dan af, meer as die wagters vir die môre. Meer as wagters vir die môre. Waarom sou dit so herhaal? Want daar is hierdie verlange. Dit sê net dieselfde ding oor en oor, meer as die wagters vir die môre. Meer as die wagters vir die môre. Meer as wat ek wag vir die môre om te kom. Dag in en dag uit wag ek op die Here. En terwyl ek hierdie twee verse lees en ek dink aan hoe ons net bid vir spesiale behoeftes vir mekaar, vers 5 en 6 herinner ons om God te vertrou in die wag. Vers 5 en 6 leer ons om te bid, want ons het altyd hoop, Jesus Christus, ons ewige hoop. Vanmôre kom sê hierdie Psalm vir my, op U wag ek altyd deur. Mag dit vandag vir my en vir jou ook waar wees in ons lewe. Kom ons bid saam. Vader, leer ons om te kan wag. Leer ons geduld. Leer ons om met daardie ywer en verwagting konstant op U te fokus, konstant ingestel te wees op dit wat U wil doen of gaan doen vir ons. Help ons, Here, om ons oë altyd op U te hou. Net soos die wagters wag op die môre, so wag ons op U. In hierdie dag mag ons elke oomblik bewus wees van U nabyheid en U grootheid en U almag. Ons loof U in Jesus naam. Amen.